Salvatore Lombardi was heel alright as a pa gewees. Die begrafenisonderneming was sy hele lewe gewees. Lewe? Wat se breakfast, sy kakkepops is op. Die geld is op. Ons gaan van dorpie tot dorpie ry en ons dienste aanbied vir elke begrafenisonderneming wat ons teekom. En lyk like gemeer. Beautifully gemeer. Wanneer het teken van Jameson in my gelyk soos die wêreld se saadse drag queen? Lees jy nog steeds die boeke? Ja, juffrou. Elke dag, juffrou. Ons moet hier wegkom. Ons spookhuis. Ek's dood ernstig, hoor. Die laaste paar dae bibber my sintuie kort. Dit het iets te doen met die ongeluk met hierdie huis. Ons moet hier wegkom.